Is jy reg vir hierdie week? Dis tyd vir vroue met waagmoed. Ek is Marina Meiburg. Skep saam met my nuwe moed uit God se woord. Hallo kosbare vriendin. Vandag wil ek so 'n bietjie saam met jou kuier oor winkelpoppe. Ek is so opgewonde om dit wat in my hart is met jou te deel en ek vertrou dat jy sommer aangehits gaan voel om op God se pad te loop. Winkelpoppe, soos ons dit vandag ken, word al te mooi aangetrek in winkelvensters volgens elke seisoen se nuwe modes. Ek het so 'n bietjie nagelees oor waar winkelpoppe vandaan kom. En dit is interessant. Blykbaar dateer dit terug so ver as die jaar 1350 voor Christus. Die vroeë Egiptenare het houtfigure gemaak om hulle gode te verteenwoordig en hulle dan met duur klere aangetrek om die gode te vereer. Gedurende die middeleeue het kleremakers poppe van strooi en materiaal begin gebruik vir die ontwerp en maak van klere. En dan in 1854 het die patent vir die eerste winkelpoppe wat die menslike figuur naboots sy verskyning gemaak. En aan die begin van die 20ste eeu is hierdie ontwerp verfyn met pleister en was om ledemate by te voeg. Winkelpoppe is 'n middel tot 'n doel. Dit het geen seggenskap oor 'n uitrusting wat hulle vertoon nie. En wanneer hul doel uitgedien is, beland hulle in donker stoorkamers en selfs op asgate wanneer 'n nuwer, verbeterde model uitkom. Ek wil vandag 'n bietjie by hierdie gedagte stilstaan. As ek dink oor hoe baie vroue deur die samelewing gestereotipeer word en wanneer die nuwe gier verouderd raak, moet daar weer aan die volgende stereotipe voldoen word. Weet jy, dis nie hoe die Here dit bedoel het toe hy vir Eva uit Adam se rib gemaak het nie. Eva was 'n unieke individu, spesiaal geskep. Al het God haar uit Adam se rib gemaak, was sy nie 'n semi-Adam nie, ook nie 'n stereotype van Adam nie. Sy was ook nie 'n Adamina nie. Nee, sy was Eva, alhoewel 'n mens en aan Adam se sy om saam met hom te heers oor die skepping, was sy uniek in haar eie skepingsdoel. God het haar gemaak om uit te staan in haar uniekheid, van haar anderse anatomie tot haar unieke funksie in God se skepping. Ek wil jou graag 'n gedeelte vanuit my gunsteling Psalm voorlees. Ek lees vir jou Psalm 139 vers 13 tot 16 en ek lees dit uit die 1983 vertaling. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker. Geen been van my was vir U verborge toe ek gevorm is waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in U boek opgeskrywe nog voordat ek gebore is. En die 1933 vertaling sê, nog voordat ek een van hulle gelewe het. Hierdie is 'n gedeelte van 'n lied wat Dawid geskryf het vir die koorleier. Die verwondering oor hoe wonderlik God die mens aan mekaar geweef het, tot in die fynste besonderheid is vir hom so 'n oorweldigende grootheid dat hy 'n lied daaroor geskryf het om God mee te vereer. Dawid verwys nou wel na die fisiese, maar het jy al opgemerk hoe kinders sommer nog van baie kleins af hul persoonlikhede openbaar? God het jou uniek geskep in jou liggaam. Hy het jou uniek geskep met 'n spesiale persoonlikheid, 'n unieke smaak, unieke talente en gawes,
'n unieke denkwyse en soveel ander uniekhede. God het niemand gemaak om 'n stereotype te wees nie. Nou wonder ek, as God ons so gemaak het, waarom verwag die samelewing dat ons gelykvormig moet wees aan spesifieke standaarde? Waarom ons modegiere moet navolg, kinders sis en so moet grootmaak, die of daai tipe vrou vir jou man moet wees, 'n spesifieke tipe van leierskap moet beoefen en bo op dit alles, selfs die Here moet dien volgens voorskrifte en verwagtings? Sjoe, nee, dit maak glad nie vir my sin nie. God maak ons elkeen uniek en dan ontneem die samelewing ons van God se unieke skepsel om ons te stereotipeer volgens 'n ander standaard. Nee, ek kry glad nie my gedagtes rondom dit nie. Wag, laat ek net gou dadelik sê. Ek is beslis nie met vandag se gesprek op pad op een of ander rebellie-beweging nie, hoor. Sit jou voet vinnig op die pedaal en trap die rem hard as jou gedagtes in daardie rigting beweeg. Ons praat vandag oor jou. Die unieke, kosbare jy, soos wat die Here jou gemaak het. Ek wil jou vandag motiveer om jou skepings-individualisme, die unieke jy, te erken, die unieke jy te aanvaar, die unieke jy te omarm en die unieke jy te waardeer. Wow, jy is so kosbaar en spesiaal. DNA-genetika is vir my nogals interessant en ek lees graag daaroor na. Dit is oor en oor bewys. Daar is net een van jou op hierdie hele aarde. Spits gou jou ore, luister. Daar is net een van jou op hierdie hele aarde. Selfs in die geval van identiese tweelinge. Nie eens iemand wat presies soos jy lyk, is presies soos jy nie. Met al die mense op die aarde wat nog ooit bestaan het, het God nog nie 'n duplikaat gemaak nie. Elkeen is uniek. Ek sing super opgewonde en in absolute mind-blowing bewondering luidkeels saam met Dawid sy Psalm 139. In terme van diersaamheid is jy onbekostigbaar waardevol, want jy is die enigste model wat God gemaak het. Daar is nie 'n volgende weergawe of 'n opgradering nie. Daar is net een van jou. Vriendin, God het die volle palet van homself in jou ingebou toe hy jou gemaak het. Of jy meer herfskleure, koelkleure, helder, warm kleure, pastelle, neons, ach, of wat ook al meer as ander gekry het, dit maak glad nie saak nie. Jy het jou unieke pakkie van hom ontvang om jou skoonheid en kleur spreekwoordelik aan die volgende een af te wryf. Gesamentlik vorm ons unieke persoonlikhede, gawes, talente en roepings 'n beeldskone skildery met helder tone, diep skaduwees, sagte pastelvermengings en neonaksente. Die skildery van die mensdom. Hoe kan ek en jy ons plekkie op God se canvas vol staan as ons onsself verbloem in die stereotipering van die wêreld? Nee, dit maak net glad nie vir my sin nie. Kyk wat sê Romeine 12 vers 2. Dit lees in die boodskap vertaling in 2023 Afrikaans wat ons almal mooi kan verstaan. Moenie tuis raak in hierdie wêreld met al sy boosheid nie. Nee, laat God julle van binne af nuut maak. Laat hy julle manier van dink verander, sodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Dan sal julle ook weet wat sy wil is en hoe julle julle hele lewe elke dag aan hom moet oorgee.
Vriendin, waag dit en spring uit daai stereotype boks. Haarkloop, laat die wêreld net haakskene en flappende baadjiepante sien. Haarkloop, reguit in God in. As jy vasgevang geraak het in hierdie winkelpop leefstyl, wat maar net tevrede is om saam te gaan met wat ook al om jou gehang word, tot die seisoen verby is, en dan breek die gelykvormigheid met die volgende seisoen weer aan, dan wil ek vir jou sê, hardloop vinnig weg. Vra God dat hy jou vry maak van die denkrigting om in te pas, om aanvaarbaar te wees, om gelyksoortig te wees, om nie uit te staan nie, om aan die standaard te voldoen. Hierdie winkelpop bestaan is boeie aan jou hande en voete wat jou terughou om jou unieke skepingsdoel uit te leef. Jy is gemaak om uit te staan, sodat jy jou unieke plek kan volstaan. As vrou van God is jy geroep om apart te staan en afgesonder te wees van die stereotype dinge van die wêreld. Dit beteken dat jy nie aan die wêreldse standaarde voldoen nie, maar dat jy God soek en vereer in alles wat jy doen. Vriendin, kom ek en jy breek die winkelpop leefstyl kringloop met waagmoed en vier ons unieke innerlike skoonheid wat God ons mee laat gebore word het. Kom ons stap onder leiding van die Heilige Gees in ons skepingsdoel in. Kom ons volg God se wil doelgerig en verf die rondom ons met die gesindheid van Christus op ons eie unieke manier. Al dink ander jy is dalk so 'n bietjie weird omdat jou kleerpalet nie met hulle sin ooreenstem nie, ag, wat maak dit saak? Van die kant waar jy staan, is hulle eintlik ook 'n bietjie weird teenoor jou unieke kleerpalet. Kom ons maak vir mekaar ruimte en aanvaar mekaar, want die Here het ons almal so uniek gemaak. Ek groet jou eers vir vandag. Onthou, al jou kwassie, jou pastel, inkleerpotlood, pen of ag, watter medium God primêr aan jou gawes en talente gekoppel het uit en sprei sy kleur in die palet wat hy aan jou gegee het oor die mensdom uit. Moenie spaarsamig verf of teken nie. Gee God in oormaat uit aan ander met jou hele hart. Nou toe, lekker teken en skilder tot ons weer saam kuier. Groete van my huis aan joune.